Vrydag het ons steeds daai laagdrukstelsel wat spin suid van Madagaskar en gaan hierdie aanhoudende fris tot sterk suidewind veroorsaak al langs die kus van KwaZulu-Natal. 'N Noordooste briesie gaan bergwindtoestande veroorsaak vir die Weskus waar dit lekker warm gaan raak en dan gaan daai ooste tot noordooste wind weer optel al langs die suidkus. 'n Meestal droë naweek, maar daar aan landige vloei kan steeds 'n ligte reentjie inbring vir dele van die Oos-Kaap en veral al langs die kus van KwaZulu-Natal, met net 'n 10% kans dat 'n ligte reënbui kan val daar in dele van Limpopo en Mpumalanga. 'n Yskoue Vrydagoggend met wyd verspreide ryp wat verwag word oor die binneland, so ver wes soos dele van die Karoo, die Hoëveld van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Nou hier in die Wes-Kaap gaan daai bergwinde seker maak dit is bo gemiddeld warm die naweek met 28 in Vredendal, 23 in Kaapstad, 'n koue oggend vir Robertson en Swellendam net 2 grade asook in Laingsburg en dan gaan daai ooste briesie ook weer teen die middag optel hier al langs die suidkus met 19 in Plettenberg Baai. Ysig koud die oggend in dele van die Oos-Kaap met minimumtemperature naby aan 'n vriespunt en ligte ryp in die noordelike gebiede, -2 in Aliwal Noord en dan teen die middag gaan dit darm hier en daar bietjie warmer wees met aan landige gevloei hier vir Oos-London en wat dan ligte reën kan inbring vir dele van die Wilde Kus. Daai suidewind gaan steeds fris tot sterk waai al langs die kus van KwaZulu-Natal en hier en daar 'n ligte reënbui inbring vir die noordelike kus en dit is koud die oggend oor die noordelike gebiede, 'n sonskyn, maar koelerige middag. Vir Mpumalanga is dit koud die oggend en dan later gaan 'n suidebriesie ook optel en hy gaan matig waai ten tye daar in die Laagveld asook die Kruger Nasionale Park met winde wat dan noordoos gaan draai vir die Bosveld van Limpopo. Dis 'n ysige oggend met wyd verspreide ryp in dele van Noordwes, veral hier oor die suide, dan 'n sonskyn middag en maksimum temperature rondom 20. In die Noord-Kaap is dit ook ysig koud die oggend daar in die suide, -3 in Sutherland, later 17, net 1 in De Aar, Colesberg, Kimberley en Postmasburg en 'n sonskyn Vrydagmiddag. Ook baie koud die oggend in die Vrystaat met wyd verspreide ligte ryp, -1 in Bloemfontein en Ficksburg, later 18 grade met 'n briesie wat optel in sekere gebiede. In Gauteng ligte ryp in die suide, 2 in Vereniging, later 19 en 20 in Pretoria, 'n sonskyn 'n Vrydag vir Gauteng. In ons buurland kan ons sien dit gaan ook so 'n bietjie winderig wees in Keetmanshoop met 24, asook in Windhoek en dan die wind wat optel in Walvis Bay met 29 in Oshakati. Die komende naweek gaan daai suidewind steeds lastig waai al langs die kus van KwaZulu-Natal en 'n ligte reentjie inbring vir die noordelike kuslyn, maar elders gaan dit droog wees oor Suid-Afrika Saterdag en Sondag. Yskoue oggende, maar sonskyn en gemaklike middae. Dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou Vrydag.